Hoi, ek is Bernadette Engelbrecht en ek is die events manager by Makuyalo Venue and Guest Farm. Toe die Here vir my die geleentheid gegee het om by Makuyalo te kan kom werk, het ek regtig hom vra wat is dit wat hy hierso graag sal wou doen? Want Makuyalo is 'n venue, dis 'n gastehuis, jy kan partytjies hier hou, maar ek het regtig ervaar dat die Here het gesê dat hierdie is 'n plek waar mense na hom toe kan kom, hierso om tyd met hom te kan kom spandeer, om te kan kom rustig wees, om te kan wegkom van die besig van die wêreld af en ons bied ook troues aan, so dit is wat ek ook ervaar graag wat die Here sou wou doen, is om mense bymekaar te bring in liefde in. Ek was 7 jaar in die retail besigheid gewees en ek het 'n dogtertjie van 12 jaar hierdie jaar. Ons kom van Mafikeng af en wat Potch vir my en my dogter Caroline spesiaal gemaak het, was die mense gewees. Ons het dadelik by 'n kerk aangesluit en in 'n connect groep van die kerk betrokke geraak en mense het regtig hulle harte vir ons oopgemaak om ons deel te maak van Potch en waarby hulle betrokke is en ons ook betrokke gemaak daar en mense het daar ons ook ingeneem en sê hoorie, kom drink ons koffie, kom wees deel, kom leer ons ken. Dit was vir my mooi geweest dat die mense hulle harte vir ons oopgemaak het in hulle huise. Ek sou graag, as ek direk met Potch se mense sou kon praat en 'n boodskap te kon los, was dit om te sê, wees lief vir ander mense. Laat die Here jou hart kom aanraak, maak jou hart oop vir ander mense. Give back to the community, wees deel.